Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie Vrydagoggend. Ja, onthou ons bak vanoggend pannekoek daar in Mooirivier, maak ook 'n pot curry en rys. Baie dankie vir al die bestellings. Die curry en rys pot is se bestellings is op, uitverkoop. Baie dankie. Jo, dit is baie mooi. Ons het natuurlik baie pannekoekdeeg, so julle kan maar baie pannekoeke bestel. En veral nou met die koue op ons, is dit lekker om 'n bietjie pannekoek te eet. Ons gaan voort met Jesaja en onthou nou, wat het ons gisteroggend gehoor? Hierdie verskriklike boodskap. Net dat dit eintlik die volk is wat blind is en doof is. En hierdie ding van, maar hulle het dit nie ter harte geneem nie. So dis hierdie verskriklike woorde, hierdie verskriklike boodskap. En kyk nou vers hoofstuk 43. Hoor hierdie as God ingryp, hierdie groot woord wanneer dit God se maar is en nie ons maar nie. Maar nou sê die Here, jou Skepper Jakob, die een wat jou gevorm het Israel, moenie bang wees nie. Want ek het jou losgekoop. Ek het jou op jou naam geroep. Aan my behoort jy. Jo. Geliefdes, hoor die woord van die Here vanoggend. Wanneer die Here na jou uitroep en ongelooflik wat hier gebeur. Hy sê wat jou Skepper Jakob, die een wat jou gevorm het Israel. Nou ons weet, dit klink vir ons asof dit maar as wisselterm vir die volk gebruik word. Maar eintlik roep dit 'n verskriklike geskiedenis op. Die naam Jakob beteken bedrieër. En Jakob het mos nou dit gestand gedoen. Hy het sy blinde pa bedrieg, nadat hy sy broer bedrieg het uit sy eersgeboortereg. Daar bedrieg hy sy blinde pa. Uiteindelik bedrieg hy sy skoonpa ook. Nou ons kan baie daaroor aangaan, maar wat gebeur het, is hy het God ontmoet. En daar verander God sy naam na Israel toe. So God wat jou gevorm het, wat jou verander het, want wanneer God sy naam verander, dan verander God sy hele wese. En geliefdes, dis eintlik wat gebeur het in Christus. Dat God my en jou hele wese kom verander het. En dan kom hierdie woorde weer na my en jou toe ook. Moenie bang wees nie. Want ek het jou losgekoop. Ek het jou op jou naam geroep, aan my behoort jy. Ja, die volk moes hoor, hierdie ballingskap is nie die einde nie. Hierdie is nie hulle einde nie. God het hulle daaruit losgekoop en hulle behoort aan hom. Ek en jy hoor by die kruis dat Christus ons losgekoop het en ons behoort aan hom. Amen. Here almagtige God, baie dankie vir hierdie teks. Jo, Here, dankie dat ons dit mag lees. Dankie dat U my ook op die naam ken en dat ek aan U behoort. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi en 'n baie geseënde dag hê. As jy naby Mooirivier is, kom koop 'n bietjie pannekoek. As jy enigstens kan, kom help 'n bietjie. Kom help 'n bietjie pannekoek bak, kom help gou 'n bietjie aartappels skil. Help ons gou 'n lekker currypot in mekaar slaan daar. Baie dankie. Mooi dag vir elkeen van u.